Hi manne, welkom by CVR en welkom by YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, all over. Vandag het ek my lekker monster gekry. Hy is nog nie in Suid-Afrika nie, maar iemand het hom saamgebring. En ja, en manne, iemand is terug en voor ek vir iemand welkom sê, ouens, moenie vergeet nie te like en subscribe my video's is al op YouTube en julle kan maar gaan kyk en julle kan dit nog geniet. En die ding is, ek weet ek kan nie, weet ek edit my video's. Hy is terug, ek kan nie gewag het dat hy terug is van Oseafie. En manne, soos wat julle hierdie sien, hy is nog nie in Suid-Afrika nie. Hy is 'n nuwe monster. Ek weet hy het hom gebring van oorsee af en ek sê vir hom baie dankie. En hy smaak nogal lekker. En ja, vandag gaan ons kyk wat gaan ons vang. Ah, sê ouens, ek wil net vir julle sê, ek kan nou nie lees hier, maar ek het vir iemand hierso en sy naam is Luiten en welkom by CVR. Yes. En hy het 'n lekker tot hier, soos wat jy kan sien, wys gou vir hulle, 'n mooi slak, seeslak, en soos wat jy kan sien, die dop lyk mooi. En ja, ja, ons gaan vir julle nou hierso wys elke vis se naam. Ek kan nou nie lees nie, maar Luitem gaan vir my lees. En ja, Okay, so dis Abalone Straat. Dit is Avalon Straat. Abalone. Avalon. Avalon, soos ja. wat julle kan sien. Ja, daar sien julle die naam. En dan ja, soos elke straat is hier 'n naam. En ja, soos wat julle kan sien, kyk daar. Daar is nog iemand wat hallo sê. 'n Mooi worm. 'n Brandworm. En Lekker vis van kaas. Ja, Dit is 'n Barracuda Straat. Manne, nou kom ons by Barracuda Straat. Barracuda Barracuda, Straat. soos julle kan sien. Barracuda Straat, julle kan sien daar. Barracuda. Maar ek dink dit is almal vis van name nie, hè? Dit is. Nee, dit is nie. Dan wat se vis se naam is Carpenter? Is iewers in die see. O, by the way, hier is Carpenter Straat. Kaper, manne, daar is ons Kaperse Straat. Kaperse Straat. Soos julle kan sien daar. En ja. Maar manne, ons loop nou, ek en Luitem loop nou lekker af. Dit is so 'n mooi dag vanoggend. Amper soos 'n klein dorpie, hè? Ja. Hier is 'n winkel, hier is 'n petrolpomp, hier is alles. Hier is Ja, en al die mense- tot 'n biblioteek. Ja, en al die mense is funny. En ja, hier kom ek op nog 'n naam. Dagger. Duisraad. Ah, se manne, Tuisraad. En luister, soos hulle gesê het, Luitem help my. Ek kan nou nie lees nie. En ja, kom ons gaan kyk nog. Omgewing. Hierdie Ja, is by 11. Elfstraat. Yes, Elfstraat. Manne, kyk net hierso. Hierso is 11 Straat. Soos wat julle nou, omdat ek sê 11 Straat, dit is 11 beteken iemand wat rugby speel, soos die Springbokke of enige span wat rugby speel, maar daar's is by die see is daar 11 ook wat 'n speetjie is wat swem. Hier kom ons op aan Vorrelstraat. Daar sê manne, hierso staan Vorrelstraat, soos julle kan sien. Voy a la playa, había subido la marea. Jesús. Vorrelstraat. Soos wat jy jou ou Vorrelstraat. En ja, dit manne, dit is regtig lekker hierso. Luitem lyk dit ook hier. Hier's huise, soos wat hy gesê, winkels. En mense is funny, mense groet. Baie vriendelik. En, ja, en jy kan bicycle ry hierso, jy kan eintlik alles doen hierso. Ja, jy kan rondry. Hierso is eintlik lekker alles en ja, Hier kom ons op een van die twee galjoenstrate. Hierso is een van die galjoens strate hierso. Galjoen wat jy vang by die see, maar hierso is 'n naam wat jy kan sien. En wat jy doen is jy vang 'n galjoen en jy sit hom terug. En ja, maar daar swem in die straat. En manne, dit is nogal lekker om 'n galjoen te vang. Dan swem jy so in die straat af. Right, hier kom harder. Harder. Manne, hier kom 'n lekker naam, 'n harde straat. Harde. Nou wat jy harde, wat ons gaan doen is, kyk nou manne, julle gaan lag. Daar's 'n harde straat en harde wat jy doen is, jy vang 'n harder, maar jy vat die gooi net, gooi 'n harder en ja, jy vat die gooi net, gooi 'n harder en dan kry jy die harder, dan sit jy hom in die straat, dan swem hy in die straat. Wat sê julle daarvan? Right, hier het ons vir Inkvisstraat. Ah, se manne, hierso is 'n inkvisstraat, soos wat julle kan sien. Nou wat ek sê van die inkvisstraat is 'n chokka wat jy vang of wat jy koop of wat jy wat doen. Nou wat jy doen is jy vat die inkvis, soos wat jy sien daar, die chokka, dan maak jy hom lekker, vang jy hom. Terwyl hy nog lewendig is, sit jy hom in die straat en dan swem hy, soos wat jy hom hier insit, dan gaan hy, dan vat hy die straat. Nou dis 'n inkvis. Nou die inkvis beteken dit is 'n lekker chokkaatjie wat swem in die straat af. En nou kom ons by Jellyvisstraat. Jellyfish. Ja, jellyvis. Jellyfish. Jellyfish. Jellyvis, ja. Oh, jellyfish, vissie, wat ja, ons maar sê maar jellyfish. Jellyfish. Jelly. As man nou volgende wat ons gaan kry is jellyfish. 'n Visie wat nou jelly is. Maar ja, daarso manne, julle gaan lag. Nou elke naam is hierso jellyfish. Jellyfishstraat en dan ja, jy kry hom by die strand ook. Ja, die jellyfish is 'n is ook 'n ding wat se dryf, maar wat jy brand, maar daar jy kan hom ook neersit, laat dit daar in die straat so af dryf en ja, dis 'n jellyfishstraat, dis 'n jelly wat jy soos in eet. Daar sê, Hier het ons vir Kabeljoustraat. manne, hierso is 'n lekker kabeljou straat. Nou wat jy doen is met die kabeljou. In Engels, wie wat nou nie Engels kan verstaan van kabeljou nie, in Engels is dit kop. Daar is die kop. Nou daar staan kop. Nou daar moet nog net, daar is die staan. Nou wat jy doen is met kop. Jy vang die kop, bring hom hier. Nou sien wat jy doen. Jy sit hom hier in die straat. As jy net daar in die straat, dan gaan vang hy 'n harder. Nou dit is 'n tassie kop en 'n kop wat jy daar gaan kry met 'n harder. As jy daarvan ou. En dan Kabeljou kapkie. Right. Hier kom ons aan Leervisstraat. O, leervis manne. Die man Manne. hier op Patrick. Oeh, lekker. Manne, julle weet al hoe werk 'n leervis, nê? Nou wat julle doen is, nê, daar gaan nog 'n naam wees, Leervisstraat. Nou wat jy gaan doen is, kyk nou mooi. Daar staan Leervisstraat. Nou manne, jy kry 'n parasol om 'n leervis te vang. Jy kry 'n laaibie om leervis te vang. Jy kry spinner om leervis te vang. Maar jy kry CVR. Jou CVR vang 'n leervis. Nou wat jy doen is, die leervis, hy kom hier in die straat, sit hier, stopstraat. Hy stop hier, hy go en hy gaan vang 'n leerie of 'n L of 'n mallet of 'n whatever en dan kom hy weer terug. Dan sê hy thank you. Dan gaan hy weer verder. So wat sê julle was? Wat sê julle van Leervisstraat? Dis die straat wat hy van hou. Right, nou kry ons vir Makreelstraat. Haar sê manne, Makreelstraat. Ja, ek weet nou nie hoe om te sê vir makreel nie. 'n 'n Makreel is ook 'n vis wat in die see swem, maar die straat. Nou wat ons doen is, daar staan Makreelstraat. Soos jy kan sien, hier is elke straat 'n makreelie. 'n Makreelie wat jy lekker eet. Dan swem hy so in jou maag, maar hy is lekker. Ah, sê manne, nou kom ons op Nautilus straat. Dit is nou die straat wat jy's noord en dan is jy die lus. Nou die lood, weet ek nie wat is die woord nie, maar die lus, so jy raak altyd lus. Nou daar is die straat. So sien julle, daar is die straat. Nou wat sien julle daarvan, manne? Maar jy kry hom, en dan kry jy weer die straat, manne. Ah, dan weet jy nie hoe lyk hy loop. Ah, sê manne, dit is Nautilus, die straat wat ons vir julle gesê het. Daar so lyk hy. En ja, dis die grootste een wat hulle nog gehad het. En die oom het nou vir ons hierso kom wys hoe lyk die Nautilus. Maar baie baie dankie, oom. Mooi gaan met jou. Dankie, oom. Daar sê manne, dit is nou al die strate wat ons nou gesê het. En ja, en nou dis nou al die strate waar die huise is en goed. En ja, soos wat julle nou nie weet nie en ja, ons is nou hierso met soos wat ek gesê het, met Wieter se bachelors en ja, maar dankie, Luitem. En geniet jou slak, en ja, manne, en soos wat ek sê, sal like en subscribe en ons sien julle volgende keer. Cheers, manne. Also Leon, beautiful fish there. Is that your first fish on the 15-foot anaconda? Ja, the first one for the season. For the season? Yes. Is dit die eerste vis op die stok? Nee. Ek het groot kabeljou en alles op die stok gevang. O ja, sorry. Nee, jy's reg, is my nuwe een. Is die nuwe een, ja. Dis die nuwe. Yes, sorry. Ah, lekker gallie. Seisoen is amper toe, hè. Amper toe so. Ek kan een Nog 'n huggie. Nog gelukkig. Waterstoot. Ja, hy sê op die kop. Hy is net reg vir 'n live. Los hom slide. Hi guys, we are back to by the home, and today we are working by a school. Peter have Hoeveel het jy weer? 60. 46. Ja, 46. Drie kabeljoue Ja, en 'n tjol, skaaphaai. En 'n tjol. En graatjie, hè, 40. 65, drie 65. kabeljoue, twee gallies. Ja, graatjie have three kobs and two gallies. En Witty have also three kobs and one shark. En ja, now this what we gonna do. And me, I have four klipvis, maar ek is agter, manne, maar daar's nog dinge wat voor lê môre en Sondag. Manne, hierdie is die trofee, soos die naweek wat dit klaar is, gaan ons hierdie oorhandig aan die wenner. En ja, dan kyk ons. Ons is klaar moeg. Ons is The klaar. guys, my friends is tired. The day was warm and was nice. The weather was nice, and tomorrow we're gonna show you what we're gonna catch. And yes, but cheers, guys. Daar sê ouens, ons is hier by Pieter en Graatjie. Ons hou nou lekker vakansie vir 'n naweek en ons 'n bietjie 'n break gevat. Ek wil net vir Johan dankie sê vir die naweek wat ek saam met my vriende kan wees. Pieter was sy bachelor vandag gewees en ja, ons het het geniet saam met hom. En ouens, ja, kyk wat maak ons vandag. Ons het vandag het ons lekker bowls en ons steak, soos wat julle kan sien. En ja, we gonna eat now and then we gonna go to sleep. The long day. Dis ek en die galjoen, ek is dan nou. Hier is jou alles stuk nog, ou. Ek wag weer weer brein. Hier so. Hier hy gaan Hier zijn ek is gaatjies in. Ja, som was nooit. Hier so is hulle. Ja, Nog 'n bietjie surf en turf. So, Aardappels aan my. Ja, daar. Klaar mannetjie. Aardappel. Skyfel. Altyd. Twee snye brood. Ja, maar daai is Peters brood. Nou, Geen korie. Nee, is net gekook van Onthou, water. daai gee jy vir môre krag, vir môre om verder te gooi. Dat jy nou nie 'n klein klipvisie vang. Hoor hier. Hoeveel punte het jy? Nee, ons praat nie van punte nie.